Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer, dit is jou land, dit is die plek, wat jou hart dood maak, hier sal jy boer. Welkom by Nisboere. Ons is hier by die ou se view in die pragtige tuinroete. Hier is 'n voorsmaakie van vandag se program. In hierdie episode van Nisboere, ons kuier by Harold Wines aan die voet van die Outeniqua berge. Daarna besoek ons Willowbrook Naturals and Botanicals. Ons loer in op Teefontein vir ons gebruikelike kruiekuier saam met Antoinette. En Alet Coetzee, ons gas vir vandag, vertel ons meer oor die blombedryf. Hier is Corneille. Die ou se view is 'n ideale uitspanplek veral vir die bedrywige nisboer. Maar voordat ons die pad wat plase toe, vertel Angelique ons meer van hierdie lieflike plek. Welkom terug hier by Ocean View in Wildernis. Hierdie bestemming vorm deel van ons Sunshine Leisure groep wat soveel meer bied. Hier is daar regtig iets vir almal, jonk en oud. Geniet die son, see en strand. Vat 'n kans met 'n kanoe-avontuur of hou die dolfyne dop vanaf jou eie kamer. Lus vir 'n bietjie adrenalien? Kies tussen bergfietsry, hangvlieg of selfs vierwiel motorfietsritte. Vir meer inligting oor hierdie en ander Sunshine Leisure bestemmings, besoek gerus sunshineLeisure.co.za. Hierdie is maar net 'n voorsmaakie van wat jy kan verwag by Ocean View. Bespreek nou, jy sal nie spyt wees nie. Sjoe, ja, daar's so lekker baie goed nog om hier te doen, baie daarvan ook op my eie wenslysie. Maar voordat ons die eerste nisboer gaan besoek, luister gou hierna. Nisboere keer terug met die 10de seisoen en ons vier dit met 'n groot kompetisie. Daar's 'n JAC T6 2 liter CTI enkelkuier bakkie van bykans R300 000 op die spel vir die innoverendste nisboerdery idee. Stuur jou niskonsep via stemnota of selfie video voor 31 Julie. Besoek nisboere.co.za vir meer inligting. Al hierdie inskrywings wat ons ontvang vir ons kompetisie maak my bitter opgewonde. Maar eers kom ons gaan kuier by Harold Wines en klink 'n glasie op minimale inmenging. Geniet dit. Ons het in die Limpopo geboer, het ons in 2011 'n kans gehad om die plaas te koop en dit toe gedoen. En aanvanklik gedink ons gaan net met skape boerie op die plaas, maar dit het toe op die ou end besluit om die 4 hektaar wingerd wat hier was en die kelder wat hier was te benut en te kyk hoe werk die wyn en so het ons betrokke geraak in die wynbedryf. As 'n mens kyk na kwaliteit wyn, dan soek mens altyd eerstens die area waar die druiwe gegroei het. Die terroir, soos hulle sê, dis 'n kritiese faktor in die uitdrukking van wat in die glas is van 'n area. So verskillende cultivars gedei op verskillende plekke. Die plaas is baie uniek omdat dit 700 meter bo seespieël lê. En is net 15 km van die kus af soos die kraai vlieg. So ons kry vreeslike lekker koel weer wat van die oseaan af inkom, veral in die namiddag en in die aand. En die berg wat ons het, die Outeniqua berge, dis die dryfveer vir hierdie besigheid van die koellug wat ingevoer word van die kus af. En ook unieke blootstelling aan die son in die somer. Ons hele boerdery strategie, en dit sluit nou die wingerd en die wynmaak in, is 'n bietjie van 'n minimale intervensie aanslag. Die wingerd self is nou 25 jaar oud en daar's nog nooit 'n druppel chemiese kunsmis in daai wingerd toegedien nie. Ons het nog nooit insekdoders in die wingerd toegedien nie. Ons moet wel vir swamsiektes voorkomend bespuitings doen, want dit is 'n groot risiko in hierdie area met al die mis en die vog wat deur die berg kom. Maar die minimale intervensie aanslag is met die wyn ook vir ons belangrik. Die wyne word nie gefiltreer nie, ons gebruik nie snaakse chemiese middels in nie, en baie mense vra ons selfs omdat ek nie eers my wyn koud stabiliseer nie. So jy sal verseker in van die witwyne kristalle kry as jy dit in die yskas gesit het, dit sak uit, dit lê onder in die wyn. Dit is soos goeie koffie, 'n bietjie sediment onder en net dieselfde natuurlike produk wat in wyn natuurlik voorkom,
esteties kan dit miskien vir iemand bietjie aanstoot gee, maar hoe minder jy aan die wyn karring tydens die maakproses, hoe meer van die area wat ons het wat so uniek is, kan tot uitdrukking kom in die glas. So vir my is dit belangrik om eerder minder te doen en dan meer van die area in die glas tentoon te stel. Die plaas, omdat dit so klein is, kan nie regtig in sy oorhoofse kostestruktuur 'n wynmaker bekostig nie. En ek sou dink as ek 'n goeie wynmaker kon kry, 'n uitstekende wynmaker met die produk wat ons uit die wingerd bring, sal hy wêreldklas wyne kan maak. Maar op die stadium maak ek self die wyn en ek boer die wingerd ook. En as niemand kom koop nie, is ek my eie beste verbruiker ook op die oomblik. Want al die wyn word van die plaas af verkoop, 99% van die wyn. Ek het een restaurant wat wyn aanhou, die res is als hiervan af. So om uit die Limpopo uit te kom waar jy miskien droë wit saam met jou ouma se hoender vir Sondagmiddagete gehad het en dis sover as wynkennis gaan, was dit nogal 'n styl leerskool opdraande om deur te stap om te kan wyn maak. Ek het baie boeke gekry en probeer kers opsteek by ander wynmakers om te hoor en op die ou end besluit ek gaan die minimale intervensiestrategie volg sodat ek minder foute kan maak, miskien net die proses stuur in die rigting wat ek dit wil hê. En ja, so om te geleer het was maar skool toe gaan op die plaas self. Dit is hoe ons dit gedoen het. Die toerisme aspek van die plaas is seker maar die spil waar rondom alles draai vir ons. Ons het 'n groot voordeel gehad met die Montetjie Pas wat voedingsaar was. Hy's nou gesluit op die oomblik, maar daar is tekens dat hulle gaan werk aan hom en ons sien uit na die dag wat hy weer oopmaak. Dit sal dinge vir ons weer makliker maak. Maar intussen tyd het ons, omdat die pas nou toe is en ons hoofproduk nou onder druk is, het ons van die ou huisies op die plaas reggemaak en met akkommodasie begin. En dit het nogal pos gevat. Ons het dit nooit ergens op 'n platform voorheen gehad nie en dit nou opgesit op die verskeie platforms waar jy dit kan adverteer. Doen eintlik baie goed, so dit het ons baie ondersteun op hierdie stadium. Maar dan doen ons ook klein funksies, verjaarsdae, jaareindfunksies. Ons het al so 16 klein trouetjies gedoen. Alles dra by elke bietjie en dan het ons beeste en skape wat ons boer. Ek dink dis hoekom ek nooit kunsmishoefte gegee het nie. Na die seisoen gaan die beeste in die wingerd in en hulle bemest sommer vir ons en die skape hou die gras kort, so mens spaar diesel en jou koolstofvoetspoor raak al kleiner en is meer koste-effektief. So daar's verskeie goedjies. Dan het ons 'n klein restaurantjie. Natuurlik as mens nou 'n wyntjie wil drink, dan wil jy seker ietsie saam met dit eet waar ons nou kaasborde bedien en pizzas. Dankie vir Eskom daai tyd toe hulle so geplaat. Nou kon ons het 'n pizza oond, so ons kan pizzas ook doen. Omdat die plaas so klein is en ek die voorreg gehad het om baie van die werkers wat hier gewerk het toe die plaas gevestig is, te kon erf toe ek gekoop het in 2011, het ek 'n baie goeie span. Soveel so dat jy sal op die etikette hulle name lees. Die wyn is gemaak deur Michael, Desmond, Nashay, Royson. Dis alles mense wat op die plaas werk en so geïnvesteer het in die plaas dat hulle in elke produk of elke stadium van die produk raak aan die produk. Ons snoei saam, ons bestuur die lower deur die seisoen en alles wat nodig is daar en dan is dit die wyn maak, wanneer ons oes is hulle in betrokke, wanneer ons die wyn maak is hulle betrokke, wanneer ons die wyn bottel is hulle betrokke. So 'n klein spannetjie wat baie effektief is en ek baie dankbaar voor is dat ek hulle kon gehad het om dit 'n sukses te kon maak van die plaas. Ja, ek dink die plaas se toekoms is vir die eerste keer weer 'n bietjie meer versekerd as wat dit was in die verlede, want dit was net ek en my vrou wat basies alleenig op die plaas gewerk het, saam met al my mense nou natuurlik, maar nou dat die kinders plaas toe gekom het en ook begin belangstel, raak die lus om nuwe uitdagings aan te pak miskien weer beter. So dalk sal ons in daai met die nuwe bloed wat nou inkom kan groei en 'n volhoubare besigheid vir hulle en hulle kinders ook vestig. So dit was aanvanklik nie die idee gewees om dit as 'n
'n legacy plaas te doen nie, maar nou definitief baie meer as wat dit was. My dogter ook, sy is nou in Durbanville op die oomblik met werk besig, maar sy beplan definitief om ook plaas toe te kom op 'n stadium en ander boerderybedrywighede, blommeboerdery en ander goed ook in te bring. So daar is ewe skielik baie nuwe horisonne wat baie opwindend is. Om vir iemand anders te raad te gee, jy weet nooit die situasie nie, maar ek meen as jy harde werk, skouer aan die wiel, baie genade en as jy passievol is, as jy glo in wat jy doen, om passievol te wees is om, soos die Woordeboek sê, to willingly suffer, jy weet, om swaar te kry terwyl jy moet vir vorentoe. As jy dit kan doen, ja, dan dink ek kan jy sukses bereik. Net hierna, ons kuier by Willowbrook Naturals and Botanicals. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Welkom terug by Nisboere. Dis tyd vir Inder by Antoinette vir nog 'n kruiekuier op Teefontein. Geniet die bydra. Die ou mense het geglo, hierdie kan nie dood. Of die ander naam vir hom is bondbees. Plant my so weerskante van jou voordeur, dan seën dit jou drempel. Nou afgesien van jou drempelseën, kyk hoe pragtig is hierdie blaar julle. Dit lyk af soos 'n zebra iets. Nou is jy nou as mens nou op 'n plaas bly, en selfs tot op die dorp as jy nou houtwerk goedjies doen en jy kry 'n splinter in jou vinger. Ooh, jy kan nie die kant toe, jy kan nie daai kant toe nie. Dan gaan ons bondbees, of soos ons nou sê, ons kan nie dood, gaan nou tot jou hulp kom. As jy nou 'n vuurmaakplek het en jy het sterk warme as, dan vat jy nou hierdie onderkant en jy maak hom hieronder so oop en jy steek hom skerpend so in die warme as in. Maar as jy nou nie 'n vuur het nie en jy het nou 'n lou oond of jy het 'n oond, dan kan jy dit nou in 'n bordjie so sit. Maar jy hou hom agter nog toe, want jy wil hê die gel wat hier binne is moet so opswel. Hy moet loperiger word. En sê nou maar, ons vat nou die vinger, dis nou waar my doring sit. En as jy sien, hy pof so op en hy pof so op. En hy het nou sy gel het nou baie loperig geword. Dan bly toets jy hom. Jy sit nou jou vinger hier onder in en jy bly druk, want as hy baie warm is, hy brand jou nogal. So warm soos jou vinger dit kan staan. Druk jy jou vinger daaraan en maak hom vas met 'n pleister. En jy kan as jy wil hierdie punt aanhou, maar as dit nou in jou pad gaan wees as jy wil werk, dan kan jy sy punt afsny en hom net so plat maak en hom vas bind met 'n pleistertjie of iets. En teen vanaand is hy splinter uit jou vinger uit. Natuurlike bestanddele is 'n belangrike tema vir vandag se episode. Dit geld ook vir ons volgende nisboer. Geniet hierdie bydra. Wat nou is, het 'n rukkie gevat. Dit het eintlik begin toe ek 'n brandwond op my gesig gehad het. Nie geweet wat om eintlik daaraan te doen nie. En ek het my wat ek dink almal behoort te doen, is jou skoonma te bel. Ek het my skoonma gebel en sy het vir my herinner dat sy ietsie altyd gebruik het, wat sy baie was salf. Wat sy self gemaak het. Sy het 4 kinders gehad, baie perde, so daar was altyd 'n nood daarvoor. En sy het vir my verduidelik hoe om dit te maak en hoe om dit te gebruik. Ons het gelukkig die plantmateriaal op die plaas gehad. En ek het dit gevra dat my man dit vir my sou gaan pluk. Op daai sou nie eintlik geweet hoe om dit bymekaar te sit nie, maar so 'n mengel moes gemaak van 'n salf. Daar toe ek agtergekom het hoe goed dit gewerk het, hoe mooi my vel aangekom het, en dit het nie lank gevat nie, so 4 tot 6 weke kon ek nou regtig sien daar was 'n verskil aan my gesig. En toe het ek agterkom, nee, hier is ietsie wat ek nou kan gebruik in meer as een manier. Dit is basies hoe dit begin het, en so omtrent so 3,5 jaar gelede.
So dit was nou basies uit ek eers begin met om 'n produk vir myself te maak. En ek dink dit is nou waar hulle sê 'n boer maak 'n plan, want ek moes letterlik 'n plan maak. Daar was nie nou 'n ander uitkomste vir my nie, so ek het nou begin om produkte te maak waarvan ek hou, wat vir my werk. En ek het eintlik begin eers met die bye salf. Dit is 'n bietjie swaar geraak om elke dag op die vel te gebruik en ietsie ligter vir my vel gemaak. En dit is basies hoe dit begin het. En ons het nou 'n hele reeks wat ek bymekaar gemaak het en geformuleer het. Ons is nog redelik klein, maar ons geniet dit. En dit is harde werk, maar dit is altyd die moeite werd. I think it's really important that if you make any kind of a product or you're selling a kind of product, that you know the background of your materials and where it comes from and the authenticity of your suppliers and your materials. And I think that's really important when it comes to natural ingredients. We are very privileged that we grow the ingredients on the farm that we use in the products. The beeswax comes from our husband's beehives. So our aim is not so much bee farming as beekeeping, and that is keeping the populations in the area really healthy. And we have a benefit that we do take a little honey and a little bit of wax when we need it. And all my ingredients are ethically sourced. In other words, the raw ingredients such as the oils and the oxides, those are ethically sourced. We make sure that they're not have not been tested on any animals. Ek sê altyd my man toets elke nou en dan 'n produk vir my. Hy's daarom nou nie 'n dier nie, maar hy is baie dierbaar dat hy dit doen. So yes, it's very important that you know the origin of your products. And I think that is what makes me so confident in that all the products that I make at first can do no harm. That they feed the skin, that they offer a product that people can feel comfortable wearing on a daily basis. You don't have to feel guilty wearing it. It's a clean product, and I think that enthusiasm and that resolute that I have about how well it will actually work for you and how comfortable it will be on the skin, that just allows me to sell it and allows people to buy it and believe that it is what it's marketed as. Ek dink as ek van vooraf moet begin, so die een ding wat ek vir myself sou sê is gaan uit, probeer. Jy gaan nie weet tot en met jy probeer nie. I'm a very small company. Most of my sales are face-to-face. They are here at the market in George. I'm very, very blessed to be part of the Outeniqua Farmers Market here in George, which is one of the bigger farmers markets. Maar dit is 'n wonderlike ervaring. As jy jou produk, jy sit soveel van jouself in jou produk in. As jy dit mark toe vat en daar is ander mense wat van jou produk hou, daai ervaring en daai entoesiasme wat jy die terugvoering wat jy terugkry, sal vir jou lewenslank hou. Net hierna, Alet Kutse gesels oor die blombedryf. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere bied my die geleentheid om met kennis soos Alet te praat oor die blomme-industrie. Welkom is Alet. Baie dankie. Ja, dis vir ons 'n redelike vreemde konsep blomme. Ons ken gewasse en veegoed, maar Ja. vertel 'n bietjie hoe werk die blommebedryf en wat behels dit vir jou dag-te-dag take? Ek was actually in die skoonheidsbedryf gewees van tevore. Kan sien, daai oogies blink so mooi. So ek het so 3 jaar terug begin met die blomme. Dit was eintlik 'n passieprojek. Ek het begin eendag, ek het so 80 bolle gekoop en dit geplant in my groentetuin. Ja. En nie eens gedink om dit te verkoop nie, maar toe dit gebeur, daar was 'n mark vir dit en hierdie jaar het ek omtrent 5000 bolle geplant. So ek het 'n bietjie gespring, maar ek het my werk moes los, so ek doen dit nou voltyds. Ja. So jy's 'n regte nisboer want jy het kleinerig nisserig begin. Ja, nee, definitief. Maar so tipies nou, wat se ek kan dink as iemand nou kyk gaan baie vra so wat se tipe blomme het Ek fokus in die somer meestal op dahlias. Ja. Dan het ek ander fillerblomme, zinnias, Jakob regop, amaranthus, sulke tipe goed. En dan in die winter is dit meer ranuncles, anemone, So jy kan naby aan 12 maande 'n jaar
Ja, daar is definitief gaps. So ek moet nou begin plant vir die winter, terwyl die somer nog in volle swang is. So Ja, dit is met nog ons baie beplan, ja. beplanning, ja, om seker te maak alles loop reg en jy het genoeg tyd om jou oeste in te kry. Ja. En Venus, ek ken dit so sleg, die raaklewe van 'n blom. Ek weet 'n protea hou lank en 'n orgidee hou lank, maar jou tipe blomme, wat is 'n goeie raaklewe? So die raaklewe van die dahlia is nou nie so lank soos 'n protea nie, maar ek sal sê 7 tot 10 dae. So dit is goed. Daar's verskillende variëteite ook. So die grootes, ons noem hulle dinner plate dahlias. Ja. Hou nie so lank soos die kleiner balvariëteite wat ons dit noem nie. So dit hang maar af, maar dit is nie ja, dis 7 tot 10 dae. Was jy 'n tipiese Marke ou wat nou droog gemaak het, nou moet hy gaan jammer sê vir sy vrou of is dit darm 'n ou wat Daar is van hulle. proaktief al wil wit voetjies soek? Ja, nee, daar is daar mense wat koop sonder om in die moeilikheid te wees ook. Maar ek doen die pick your own, so mense kom en kom pluk hulle eie Dis blomme oulik, ook. ja. So baie mans kom saam. Ek is Ja. verbaas en geniet dit. Stap saam met die vrouens of pluk self. Ja, ook. daai is my baie oulik. Ons sien dit al hoe Ja. meer met die ons het dit al met die arbeie gedoen en 'n paar Ja. ander goed. Dit voel al spesiaal as jy self kan uitsoek. Ja, dit Okay, doen. en dan gastehuise en seker troues, daai tipe Marke. Ja, troues doen ek baie. Ek verskaf meer. So ek hou maar van die plantdeel. Ek doen troues ook, maar vir my persoonlik is die plant en die boerdeel die lekker deel. Ek sal die blomme afsny en dit vir jou gee. Ja. En ek doen 'n paar supermarkte, restaurante, privaat mense, ja, maar baie wholesale sal ek sê, groot maat sny en lewer af, ja. Watse wenke sal jy hê van of nou dit kan enige industrie wees van foute wat jy al gemaak het oor inligting, marktoeganklikheid, enige iets wat jy kan vir iemand raad gee? Ek dink ek het miskien 'n klein bietjie vinnig te veel geplan. Na 80. Dis menslik, mens wil mos groei. Ja, en soos ek sê, ek is my werk geskuif, so ek dit maar voluit gedoen. Ja. Maar ja, vat jou tyd en groei nie stadig nie. Jy kan go, maar nie te eager wees nie. Ja, Geen kyk vingers dis mooi. brand. Ek raai se mense kom pluk daar, neem hulle seker baie mooi foto's hier ja. tussen al hierdie blomme En staan. dis teen die berg en teen die Outeniqua berg, so is teen die berg en ek het tafeltjies en sambrele, so mense bring piknik. Dis iets 'n bietjie van 'n agritourisme. Ja. Eindelijk aan. En dit is plaas en ek dink mense hou daarvan. Ek was oorspronklik was ek 'n bietjie nervus oor die hele plaas opset en omdat dit nie super fancy met 'n restaurant en goed is nie, maar mense geniet dit Ek dink verskriklik. hulle net uitkom partykeer. Ja, ek het 'n handslammer daar rondloop met die honde gaan saam en ja, so dit is lekker. Dis 'n verskil. Dankie. Altyd wens mens met meer tyd want ek het nog so baie vrae met kop, maar ek dink al klaar vir 'n kyker op buite het jy nou genoeg saadjies gesaai van Baie ja. dankie. Begin net te doen. Ek dink tipies nou en dit wys jy hoef nie as jy in 'n rigting ingegaan het sê daar's altyd 'n plek vir enigiemand in 'n landbou. Jy het dit nou goed Ja. bewys. Ag, dankie baie. Dankie vir jou tyd. En as kykers onthou om in te skryf ons groot kompetisie. Ek kyk persoonlik na elke inskrywing wat ontvang word. Die inligting is op ons webtuiste. Tot volgende week. Totsiens en onthou om ons land se nisboere te ondersteun. Volgende week in Nisboere. Ons fokus op ondernemings se verantwoordelikheid en passie vir omgewingsvriendelike besigheid. Ons besoek Greenfish, 'n lae-impak vissery, en gesels met JAC Motors SA oor hulle elektriese voertuie en borgskap. Antoinette leer ons van Pieter Silie. Moet dit nie misloop nie. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit.